Maar dit is Chamate, die myn. Betrek ons daar in die myn in. Daai volgende môre. Sit daai kanonne daar bo, want dis die hoogste plek. So obviously is dit logies. Sit hulle daar bo. Is dit 23 mm? Ja, 23. Vier van hulle. Had net drie gepas. Die derde een, die vierde een kon nou nie infit nie, want dit is baie klein op die koppie self. Daai opening daar. Ja. En daai volgende Ons was die dag. peloton. Daai volgende nag. Nou dog ons aan. Hier kom 'n aanval. Wat ek nie Ja. Nou kom jy ons van bo af. Nee man, weet jy, hulle kom toe nou van die brug af wat ons geblaas het. Maar ek bedoel die brug is nie oordentlik geblaas gewees nie, maar was die treinbrug. Kom hulle af. Toe skiet ons hulle uit. Toe skiet ons daai tank. Toe skiet ons daai tank met die 23. Met 23. Wat raai weer die tank by die 23 mil geram? Ekskuus tog. Ek het geskiet. Ja, dit Pieter is wat ek sê. Pieter Stok het agter my gestaan en die ouens het ligmortiere gegooi. Maar die wolk, onthou jy die wolk? Maar kon jy die teiken sien? Jy kon Nee, niks- nee, want Algemene weet, die hele plek onder is bebou gewees. Ja, ja. Ek meen, daar het mense, want die tank het nog van die Polbos doodgetrap waar hulle getrap het. Ja, Onthou jy dis nou? reg, ja. Hy het daar het deur 'n kraal en toe het hy daar's die hy. die man doodgery en die vrou se kakebeen gebreek. Dis reg, ja. Maar hulle gooi hulle ligvakkels, maar daar's moes 'n lig ag 'n wolkbedekking. En dan Ja, sien jy dit was dan sien jy maar net so 'n skynsel. Ag ja, jy kan nie regtig gesien nie. Maar die volgende dag toe gaan ek, weet jy, of die volgende dag bitter vroeg die môre sleep ons daar af. Daai tank moet nou gestart word, my nou teruggejaag word, want hier's nog 'n ding wat ons bo die kop kan sit om iemand te blaas. Al is dit ook nou maar net vir die lekker. Nou, as jy inklim in daai tank, alles is Russies geskryf. Jy weet, nou sit jy daar. Jy het nog die manual ding Ek geopereer. sê, ek sê vir Peter Williams, ek sê moenie aan iets raak nie. Pieter se oogies maak net so. Hy gryp die eerste rooi knop. Skree daai tank. Hy maak so. Daar gaan die deure toe en die brandalarm gaan aan. Hy spuit vir ons spierwit van die kop. En jy kan nie uit om asem te kry. Jy kan nie, die hatch gaan nie oop nie. Hy vat 20 minute of iets na so 'n ding om outomaties. Dit is 'n sirkus en ek kan niks lees nie, want ek meen dis alles Russies. Maar Pieter is mos 'n kampioen droogmaker. Peter Williams. Ja. Maar jy het die tank uitgekry. Ja. Luister, ons nie nog hout gaan kry nie. Ek het hout in my kamp. Ons gaan nou bring, hoor. Okay, Sam, Dan maak ons so Maar Tambote kamp is nie ver, daar seker ook hout. nee, is open. Hoor hom. Tambote. Ja, Tambote. Hierdie is mos Marula. Ja. Maar Tambote is ook nie. Daai tentkamp. Ons moes net hier onder. Maar hier moet nou, dan moet daar lê Hoekom? Omdat hulle naam maar die Tambotie is. op Ja, hek. Tambote. Jy kan die twee companies. Kyk, Ja. toe ons op tyd sit met die 23 mils wat afgevat Ja, is. ja. Dit was altyd baie lekker. jy Kyk, weet, want- die hag was daar by daai agter daai bergie gewees. Ja, onder in die Ja. mynskag. Ja. Nee, julle nog het julle toe al die myn gehad? Ja. Was die haag is buite waar die haag was voordat julle hom tussen met toe net toe Nee, geskuif het. kyk, Was dit waar hy was? Voor ek en Victor hulle was toe nog. Ja. Nou moet ek mooi onthou. Waar het ek en Victor hulle gelê? Willem met die rekkiespan, waarvan ek toe deel was, en die drie companies is vooruit. En toe ons die myn gevat het, na die 23 mils en na die 14 vywe, jy weet, na daai, toe trek ons in die myn in. Ja. Dis die ou stasie. Daar was blykbaar 'n groot stoor ook. Ja, dis die ou stasie. Dis die Ja, ou stasie. ja. Die groot generator Ja. staan nog daar en alles. Kyk, is mos reg langs die dam. Ja, Jy onthou mos die dam. Ja. Nou oké. Toe het hulle dit toe kom ek ou Victor in en toe kom bly kyk hier so agter jou, Bosbok. Ja. Nigter my, is lekker maak. Mooi bly die rammetjie. Hy is mooi, ja. Nee, jou karnalie en jy het nogal lyk my 'n oor ook geknip. So jy sommer lyk my iemand se bok. Ja. Mooi. Maar in elk geval, toe bly ons in die myn. Toe werk ons van die myn af. Maar nou probeer ek onthou wat is net noord van Chamutet? Kasinga. Kasinga, ja. Dis nou in Ja. Angola. Jy Ja, dis in Dis so 250 km noord. Monnik Vulture. Daar? Dis die monnik as. Okay, ja. Ja. Ja, ek kon nou net nie op die naam sê ek 'n bishop, maar is 'n monnik. Okay, nie 'n bishop nie. Maar in elk geval, toe werk ons daarvan af. Toe is dit die hegte basis in ons werk. Toe die ander veggroepe met Ep van Lille en alles, toe kom hulle mos van Kama, Dis reg. Kama se gat. Hulle het juis daar, oh, sorry. Hulle het juis daar hulle gat gesien, want toe moes hulle onttrek en teruggaan en toe gaan hulle links van die rivier. Okay, links van die rivier, regs van die rivier eintlik, die Kunene rivier kom hulle op. Jy weet oor Mopa en daai area. Kom hulle so op. Ep van Lille en Westbier en Frank Beestie, nou nie Andre Beestie. Ja. Die Burgermag ou was 'n vaan gryling, Gryling, ja. Dis maar hy het ook sy gat gesien. Nee, maar ek meen, die ouens het hulle vasloop. Kahama, wie wat niemand weet nie, Kahama was die bes verdedigde lugafweerstelling ter wêreld. Dit sluit Eerste en die Tweede Wêreldoorlog. Kyk, dis 'n ondergrondse stad. Dit sluit die Eerste en die Tweede Wêreldoorlog in. Ons kon nooit Kahama in ooit. Nee, ons het later wel hier by Kyk, ons het Molondo. Cuito Carnaval het ons later wel die SAM 8 stelsel afgevat. Ja, het ons daar gekry. Ons moes by Kahama die SAM 8 kry. Ons was veronderstel om dit by Kahama, maar toe Kahama ons lekker op ons neus laat kyk. Maar okay, ons was nou nie, 3-2 was nie deel van die Jy praat van 'n gevegsmag van 5.500 soldate wat hierdie oorlog veg. Een van die grootstes wat ons gehad het op die grens. Maar in elk geval, Cuito Carnaval, Cuito Carnaval was ons nooit meer as 3.000, 3.500 Cuito Carnaval nie. Die groot geveg, né? Hierdie geveg, 5.500. Ons het, hulle was daarom gesplit, nee, ons het vier verskillende teikens aangeval, vier verskillende brigades. Ja, veggroepe, ja. Gelyktydig. Kahama, Molondo, Kwetef, die een groep. Dis reg. Kuvelai was eintlik die hoofteiken. Tsitsimetet was nooit die teiken nie. Nee. Maar nou ek gaan nou vir jou vertel hoe dit kom. En dan Kaihundai, met ander woorde al die groot plekke het ons op een slag. Ja, kyk op Saskari. Ja, kyk, Kaihundai het ons natuurlik lekker deur mynvelde gehardloop. Ja, en hulle het ons buffel gevat daarso. Ja, en ons het deur mynvelde gehardloop. Ja. Ons die ouens letterlik, hulle het mynvelde gebrug, hulle het afgesak en gesoeksteek. Ja. Nadat hulle die myne getrap het. En hulle is deur. En toe hulle op die wal kom dat hulle hom moet vat, toe sê hulle onttrek. Ja. Toe daai ouens terug weer deur die mynvelde vee. Daar het ons lekker geflous. Ja, die eerste Suid-Afrikaanse buffel wat ons verloor het, wat hulle van ons afgevat het, was gevegsvoertuig. Ja. Eerste gevegsvoertuig, nog nooit. Ja. En daarna het hulle weer so 'n paar goed gekry. Ja, nou, kyk, daar by Cuito het hulle 'n tank gevat. Tank gevat, ja. En wat is nou verkeerd gegaan? Hoekom het niks het ooit verkeerd gegaan nie. Nee, hy niks het ooit verkeerd gegaan nie. Dit was alles 'n plan. Dit was alles deel van planne. Wat mense moet verstaan is die Amerikaners het die hele oorlog gefinansier. En die Amerikaners het, dis hoekom ons UNITA gehelp het. Ons sou nooit vir UNITA gehelp het nie, want UNITA was ook die vyand die eerste keer. Ons het in die begin teen UNITA ook beklei. Ja, nee, Ja, nee. Ons het nie nonsens gevat van aeroplane nie. Onthou jy? Want ek is seker jy was deel daarvan. Onthou jy, as daai 8 Pumas so ry, dan sit ons so in die oop deur met daai PKM. Hey, maar dit was my lekker man. Ja. Sit ek so in die deur. Dan sit so sunset. Dan kom hier, kyk hierdie hy wind wat so waai. Apocalypse Now is 'n filletjie. Ja. Dan kom hy 8 Pumas so boomtophoogte. Ek beloof jou, man, boomtophoogte. Maar hy vlieg straight, hy maak so. Hy is die hele tyd so. Dan doen ons butterfly operasies. Onthou jy daai wat? En as hy so draai, dan druk hy jou so terug in die deur. Met velken, dit was toe nog met velken. Net vir Koos vra, daai puma wat by Sangongo in die rivier geval het. Is daar nie puma wat by Sangongo in die rivier geval het nie? Ja, maar dit was ek dink Alouette. Alouette. Ja, ek het foto van hom gesien, ja. Ja. By Sangongo, dit was baie lekker. Oor die brug uitgebank. Daar waar Wolla my so gevloek het. Hy, daai man het my gevloek. Ons jaag die turf vir 57 kilos. Met die voet. Ons jaag hulle. Ek sê Wolla, ons moet hardloop. Ons is by hulle. Is 'n groepie van 17. En ek en dis sy peloton. Ek weet nie maar ons is omtrent 23 sterk. En hierdie peloton was ook wel lekker uitgedun. Ja. Dankie. Maar in elk geval, jaag ons hulle. En nou is dit mos butterfly ou Bes, die boksertjie. Ja, hy's kralietjie. In elk geval, hulle word in die helikopters gelaai en hulle gaan sit voor. Toe hulle daar kom is daai ter so moeg gejaag. Jy weet, nou het hulle al hulle inspuitings, hulle het mos hulle altyd die inspuitingkies gebruik met die adrenalien. Ja. Jy weet daai klein Gummy berry juice. Ja. Het hulle hulle self ingespuit om meer energie te kry om vir ons weg te hardloop. Ja. Toe het hulle dit al alles opgebruik, maar ons jag vir hulle met 'n passie. Toe ons daar kom, toe Bravo ou Bessele, hulle klaar doodgeskiet. Daai wolle was kwaad. Het ons moet ons terugloop, halfweg Bravo weer. Jy het al die pad gejaag en niks gekry nie. Jy het daai man dink net. Hoor hierso, maar by Tetsemete, né, het julle brûe opgeblaas, maar verskriklik baie. En as dan blaas die brug op, Ek en nou wil. dan kry hulle ook, maar kyk, daar's vreeslik baie riviere en dit het gereën daai tyd. Ek en nou hoofman Verskriklik gereën. Nou blaas die brug op, nou kry hulle die bevel, hulle moet teruggaan. Né? Nou is die brug opgeblaas. Nou bou hulle weer 'n brug, want hulle moet nou weer teruggaan om die goeders te kry. Dis waar Frans verstaan en Harry so gebrand het, né? Toe hulle daai chopper afgeskiet het. Ons het mos hierdie kant van die pad geloop, daai keer is met dit pad. Ja. Toe besluit toe ons aflaai in daai sauna, né? Die choppers terugvlieg. Toe besluit ons, kom stap aan die ander kant die pad, want ons weet die basis is aan die ander kant. Toe soos ons is seker so 5 km oor die pad gewees, né? Hier kom die choppers oor. Ja, in die volgende oomblik toe roer hulle vir hulle. Ja, daar's hy. Toe skiet hulle hulle. Dis Toe hoor ek reg. net, daai een, is dit Johan Lou, daai een pilot. Toe sê hy op die radio toe, want ons moes op radio. Dis Toe sê hy- reg, die ganse. Ja, toe Johan sê hy- Lou. Dis is Johan Lou. Ja, toe sê hy want hulle het mos sy gunship raak geskiet, net. Toe die ander Dit chopper reg. was geval, nee, op Terrelson. Hy het voor hom gevlieg. Hy het mos daar by ons. Dis reg om gebrand. deur die tank geskiet. Ja. Ja, deur die tank hier by die kyk het met die ou alhoewel het in die rander. Nee, maar die ander daai chopper van Guy Terrell, nee, het Johan gesê het hulle in die radkas geskiet, toe breek die tuinboom af. Dis reg. En die ander een is Flip deur hy die hom so ven op, en die toe ander duik hy in hom in die grond. en die en so. ander een is deur die venster geskiet. Onthou jy die een wat so deur die venster geskiet het reg by die pilot, tussen die pilot Dis en die Johan Lou se chopper. Hy het Dis reg, ja. 17 skote deur hom gehad. Wat hulle met 14 14. geskiet. Ja. Tot die myn router blade was raak geskiet. Nou sê hy is op die radio nou hoor as nou sê, "I'm going down, I'm going down." Nou sê sy gunner vir hom, "Fuck jou, jy sit hier die fucking ding hier neer." Hy sê, Nie hier nie. Op die R72. "Jy sit hier die ding hier neer hier." Man, Nou hoor as hier kom die ding aan hè. Nou sê so net so oop spot daar by ons. Nou sê vir hulle ons hoor julle, ons hoor die chopper vlieg. En hy kom hier aan. Hier kom hierdie LO aan hè. Maar hy maak Ja, hy maak soos 'n by, jy weet, so tjip, tjip, jy weet, hy soos 'n nalekoop, hy sit ry so. Hy sê het Rolex raak. Ja, Nou kan dis hy reg. lekker beheer. Ek onthou dit baie goed. So, elke keer as hy nou afkom, sê fuck you, don't put it down. Jy was nog so met ou vet op. Wil nie hier hê nie. Ja, en ons inkom toe sê Harry vir hom, nee man, kom hier is 'n spot hier. So toe kom hy in hier op. Ek sien daai ding maak so. Heeltyd gaan hy so nee. Harry Ferreira. Ja, Harry Ja, was saam met ons. bravo. Toe sê hulle nee maar, toe hulle sê hulle nee maar ons moet inhardloop. Nee sê hulle ons hulle gaan ons kom lig. Hier kom die bats oor nee. Ja. Hulle dinge sit net daar gelaat. Eers is hoor hier kom moes het klomp choppers aan. Toe sê daai Pumas, toe sloop pad terug net. So daai manne gerattel. Ja. Harry sê vir hulle, sit die ouens in die son aan neer hier by ons, want dis al die bats ouens. Ja. Toe het hulle vir Johan van Antwerpen, hy het buite die Puma gesit, nee. Toe skiet hulle sy been af net hier met 'n 14-5. Ek het hom op baas die weer gekry. Het hulle sy been in die Puma afgeskiet? Ja, toe met 'n 14-5. Net hier Wat? by die deur geskiet, net hier skiet hulle sy been af. Yes. Maar die Puma Hy het vlieg. nie deur gesit nie, maar hulle het hom hou vas, toe trek hulle hom in. Yes. Kan jy glo? Toe sê Harry, sit die ouens neer. Jesus, daai man is Ek het nog nooit gehoor van 'n ou Ja, nee, wat in 'n toe vlug vliegtuig. hulle. Ja, toe vlug hulle. Hulle vlieg Ja, los hulle vir ons, ons moet uitloop. Met die pote. Toe het hulle mos vir Frans hulle kom lig net. Toe het hulle ander ouens Man, gevat. maar laat ek julle 'n daar mooi waar die storie. chopper geval het. Laat ek julle 'n mooi storie vertel van hierdie slag met die verkenning, die brûeblaas in elk geval. Daar's twee lekker stories. Nog steeds Askari, né? Ja. Ja. We hebben daar rivierkruisings gedoen.